Vandag se inspirasie, Romeine 12 vers 2, baie belangrike skrif. Hy sê en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Weet jy, baie mense vat hierdie skrif, dan sê hulle word nie die wêreld gelykvormig nie, maar word vernuwe na julle kleredrag. Word vernuwe na die of na daai, afhangende wat die kerk die beste pas. Ek wil vir jou sê, is jou gemoed wat moet vernuwe. Dit beteken ek het hoop terwyl ander nie hoop het nie. Ek sien die lig terwyl ander die donker sien. Ek sien die uitkoms terwyl ander 'n probleem sien. As God vir jou is, dan word jou denke vernuwe, want God het krag. Hy sê my krag word in jou swakheid volbring. Hy word verheerlik deur jou en my lewe. Ek wil hê jy moet verstaan in hierdie dag. As my gees vernuwe word en my verstand vernuwe word, hy sê word vernuwe in julle gemoed. Dit beteken ek het hoop, wanneer die wêreld nie hoop het nie. Hoop is geloof. Geloof is daai vaste vertroue. Weet dit vandag. Wees anders. Dare to be different. Moenie bang wees om anders te wees nie. Moenie bang wees om hoop te hê terwyl ander nie hoop het nie, want God is met jou. Amen.